maar net almal welkom hier dan. En dankie ook vir Stamboek, hulle, jy weet, die Logics en die manne wat ons bietjie meer kan leer oor die Genomika. Ek dink julle kan maar sommer wegtrek dat ons kan begin. Goed, dankie. Dan Benies is dan eerste sy gaan dan praat oor die insluiting van genomiese ekskuus tog inligting in teelwaarde ontleding of genetiese evaluasies. En dan kan Benies, as jy reg is, ek neem aan, ek het jou co-host gemaak, so jy kan jou skerm deel met almal as jy jou aanbieding wil maak. So jy is welkom om voort te gaan. Dankie Japie, baie goeienaand almal. So ek gaan vanaand bietjie vir julle verduidelik hoe werk die Genomika en hoe gebruik ons die genomiese inligting in ons genetiese verslae om die teelwaardes akkurater te voorspel. Nou hierdie aanbieding wat ek doen gaan spesifiek oor polygeniese eienskappe. Dit is ons ekonomies belangrike eienskappe soos groeitempo, vrugbaarheid, kwaliteitseienskappe, langslewendheid. Dit is alles eienskappe wat deur 'n klomp gene beïnvloed word en elke geen lewer 'n klein bydrae tot die uitdrukking van die eienskap, sodat die kumulatiewe effek, die gesamentlike effek van al die gene wat betrokke is, dan die dier se genetiese potensiaal vir die eienskap veroorsaak. Nou hierdie eienskappe word beïnvloed deur die omgewing, sodat 'n ou nie altyd weet of 'n dier 'n goeie meting het omdat hy sy genetiese potensiaal so goed is, of het hy 'n goeie meting omdat sy bestuur in die omgewing waarin hy blootgestel was so goed was nie. Die omgewing verskuil dus baie keer die diere se genetiese potensiaal en daarom is die metings nie 'n akkurate manier om diere geneties met mekaar te vergelyk nie. So as ons gaan kyk na metings van diere of die fenotipes van diere, dan moet ons altyd onthou, ons kyk eintlik nou na 'n kombinasie van die dier se genetiese potensiaal, asook die omgewings- en bestuursomstandighede waaraan die dier blootgestel was. Maar ons as genetici probeer so akkuraat as moontlik die dier se genetiese vermoë vanuit metings uit bepaal en die metodologie wat ons gebruik om dit te doen, staan bekend as BLAP. Nou BLAP staan vir Best Linear Unbiased Prediction en dit is die metodologie wat wêreldwyd gebruik word om teelwaardes mee te kan beraam. Die boublokke van 'n genetiese ontleding of die inligting wat ons nodig het om teelwaardes mee te kan beraam, is die diere se metings en dit moet metings oor generasies wees, as ook stamboominligting. Met hierdie twee bronne van inligting kan ons dan die populasie of die ras se genetiese parameters gaan uitwerk. Nou dit is 'n belangrike bron van inligting omdat dit vir ons sê hoeveel van die verskille wat ons waarneem in die spesifieke ras is as gevolg van genetiese variasie wat oorgedra sal word na die volgende generasie toe. Dis met ander woorde die oorerfbaarhede van die eienskappe en die genetiese korrelasies wat aandui hoe eienskappe saam oorgeerf gaan word. As ons hierdie drie bronne van inligting dan in plek het vir 'n ras, dan kan ons teelwaardes vir hierdie diere gaan beraam. So hoe gebruik BLAP die metings van diere? Op 'n manier moet die effek van die omgewing uit die metings uitgehaal word. En dit word gedoen deur van 'n kontemporêre groepskonsep gebruik te maak. Ons sê vir BLAP, hy moet hierdie diere met mekaar vergelyk. Dit is die diere wat aan dieselfde omgewings- en bestuurstoestande blootgestel was en ons kry daai inligting vanaf die teelers, vanaf die 602 vorms wat ingestuur word met die metings van die speengewigte byvoorbeeld, en daar is dan ook bestuurs- en omgewingskodes wat die teelers kan gebruik om vir ons aan te dui presies watter diere dieselfde omgewing en bestuurstoestande aan blootgestel was. So, die verskille wat dus tussen die diere voorkom van so 'n groep, is dan geneties van aard. Dit is hoe BLAP die genetiese effekte, verskille tussen diere optel, omdat hy dit binne in daai teelers se bestuurs- en omgewingsbesluite
dit word daar volgens gedoen. Natuurlik, in die genetiese ontleding word die speelveld van hierdie diere binne 'n groep eers heeltemal gelyk gemaak. Met ander woorde, ons maak aanpassings vir verskille in die diere se ouderdom van meting, vir die geslag van die diere, of die dier groot geword het as 'n enkeling of 'n meerling, vir die ouderdom van die moeder, met ander woorde vir al die omgewingseffekte wat ons kan kwantifiseer, word daar aanpassings gemaak sodat die speelveld gelyk is en die genetiese verskille wat dan nog tussen die diere opgetel word, is dan die genetiese verskille. So onthou altyd, as ons diere vergelyk ten opsigte van hulle gewigte, dan vergelyk ons die dier se genetiese potensiaal wat verweef is met die omgewing waaraan die dier blootgestel was. Maar as ons 'n gemiddeld vir die groep gaan uitwerk en ons kyk dan hoe elke dier vanaf die gemiddeld van die groep afwyk, dan vergelyk ons die diere geneties met mekaar. En dit is hoe blap metings gebruik om diere se genetiese verskille op te tel. Stamboominligting is 'n baie belangrike komponent van genetiese ontledings. In die eerste plek word stamboominligting gebruik om die dier se genetiese vlak vas te stel waarteen hy in die genetiese ontleding ingesluit word, né? 'n Dier ontvang die helfte van sy gene vanaf sy ma en die helfte vanaf sy pa. Hy kry dit nie van 'n ander plek af nie. Dit is wat sy genetiese potensiaal verander. Dis waarmee hy gebore word en dis waarmee hy sal doodgaan. So wat blap doen is, as daai lammetjie gebore is en die lammetjie is nog nie self gemeet nie, gaan kyk blap wat is die ma se teelwaarde en die pa se teelwaarde en hy werk dan 'n midouerwaarde uit vir hierdie lammetjie en dit is die grootste waarskynlikheid wat die lam se teelwaarde sal wees. Stamboominligting word dan ook gebruik om inligting van verwante saam te bind. Dis met ander woorde asof 'n dier in ander jare en kontemporêre groepe en kuddes gemeet was, want deur middel van verwantskappe word al hierdie dier se verwantes wat ook in hulle eie kontemporêre groepe gemeet was, saamgebind en geweeg volgens die sterkte van die verwantskap van die dier met elkeen van sy verwantes. En dan word stamboominligting ook gebruik om die genetiese rangorde van die ras vas te stel. Nee, en dit is waar genetiese koppeling tussen kuddes van belang raak. Genetiese koppeling word veroorsaak byvoorbeeld deur KI-ramme wat nageslag in verskillende kuddes het, maar ook indien jy 'n rammetjie sou verkoop en jy het nog van sy vol en half sibbe in jou kudde of sy maas nog in jou kudde en hy het geen nageslag in ander kuddes, dan is dit ook genetiese koppeling wat gevorm word en dit word dan gebruik om die genetiese rangorde van die ras vas te stel. Al hierdie inligting of al hierdie maniere waarop blap stamboominligting gebruik, berus op die feit dat verwante diere dieselfde gene deel. So kom ons kyk bietjie na hierdie ram wat ons hierso het. Ons weet dat hy nou die helfte van sy genetika vanaf albei sy ouers gekry het. En ons maak die aanname dat hy 25% van sy gene van elk van sy grootouers ontvang het. Hy deel gemiddeld 50% van sy gene met sy volsibbe en 25% met sy halfsibbe. En hy dra 50% van sy gene oor aan elkeen van sy nageslag en 25% aan elkeen van sy kleinkinders. Maar nou kan julle sien, hy deel net soveel van sy gene met elkeen van sy ouers as wat hy deel met elkeen van sy nageslag. Maar hy het net 2 ouers, maar hy kan veral in die geval van ramme baie nageslag hê, sodat op die ou einde die dier se teelwaarde eintlik deur sy nageslag baie akkuraat gemaak word. Nou in 'n konvensionele genetiese ontleding, dis nou 'n ontleding waar ons nie genomiese inligting gebruik nie, maak ons staat op die aangetekende ouerskappe soos wat die teler dit vir ons stuur na Logix toe, en dan werk blap teoretiese verwantskapsgemiddeldes uit van die dier met al sy verwantes.
Maar nou het ons die era van genomika binnegegaan en ons het nou addisionele inligting van 'n dier tot ons beskikking, naamlik sy genetiese kode. En wanneer ons nou hierdie genomiese inligting insluit in die beraming van teelwaardes, dan beraam ons wat ons noem genomies verrykte teelwaardes en genomies verrykte seleksie-indekse. Nou dit veroorsaak 'n verhoging in die akkuraatheid van beraming van veral ons jong ongemeete diere en ons sien 'n groter voordeel vir eienskappe wat laag oorerflik is, wat net op een geslag gemeet kan word of wat eers laat in diere se lewens gemeet kan word. Maar kom ons kyk hoe werk die genetiese kode van diere. Alle eienskappe word beheer deur gene. 'n Geen is die kleinste eenheid van oorerwing en is geleë op die DNA van die diere wat in die kern van elke liggaamsel teenwoordig is. Nou as ons na 'n DNA-molekuule gaan kyk, dan sien ons dat dit 'n dubbelhelix struktuur is en as ons hom nou ooprol, dan sien ons dat hy word net opgebou uit 4 wat ons noem nukleotiede. Ons noem dit sommer die letters van die DNA en daardie nukleotiede is adenien, thiamin, sitosien en guanin. Nou wat dit eintlik maklik maak om te werk met die kode, is dat 'n thiamin altyd met 'n adenien verbind is en 'n guanin met 'n sitosien in hierdie dubbelhelix struktuur. Met ander woorde, as jy die een kant van hierdie DNA-molekuule lees, dan weet jy outomaties wat die kode aan die ander kant gaan wees. Nou hierdie letters van die DNA kodeer in groepies van 3 vir 'n spesifieke aminosier. So 'n groepie van 3 staan bekend as 'n kodon en hierdie aminosiere word dan aan mekaar geskakel om 'n spesifieke proteïen te vorm en proteïene is dan die boustene van alle weefsel en organe en ook 'n boublokke van hormone en ensieme en is dus die drywers van alle metaboliese reaksies wat in die liggaam en op selvlak plaasvind. As ons skape se DNA nou met mekaar gaan vergelyk, sien ons egter dat 99% van die DNA presies dieselfde is. Maar hier en daar, dwars deur die genoom, is daar plekkies waar die diere, waar hierdie letters van die DNA van mekaar verskil. Daai verskille noem ons SNPs, dit staan vir Single Nucleotide Polymorphisms, en dis as gevolg van hierdie SNPs dat diere verskillend lyk en verskillend presteer. Nou daar is 3 miljard van hierdie letters in die DNA-kode. So 1% klink miskien min, maar as jy gaan uitwerk wat is 1% van 3 miljard, dan is dit nog steeds 'n paar miljoen van hierdie verskille wat tussen diere bestaan. Nou op 'n stadium van seldeling, dan rangskik hierdie DNA van diere hulle self in kromosome. Nou skape het 27 pare kromosome, met ander woorde hulle het 54 kromosome. So daar's 'n duplikaat vir elke kromosoom, want een kromosoom kom vanaf die pa en een kromosoom kom vanaf die ma. Dit beteken met ander woorde dat gene in duplikaat voorkom. 'n Mens kry verskillende vorms van 'n geen. Partykeer dan word dieselfde vorm van 'n geen vanaf beide ouers ontvang, dan sê ons daai dier is homozigoties vir 'n spesifieke geen, of hulle ontvang verskillende vorms van die gene, en dan sê ons daai diere is heterosigoties vir die geen. Verskillende vorms van 'n geen staan bekend as allele. So tydens meiose, wanneer die spermselle en die eierselle gevorm word, dan beweeg daar net een kromosoom van 'n paar in 'n spermselletjie in en een kromosoom van 'n paar vanaf die moeder in haar eierselletjies in, sodat wanneer daar bevrugting plaasvind, die embrio weer mooi 54 kromosome het. Nou in 'n konvensionele ontleding het ek gesê, maak ons die aanname dat die lammetjies presies 25% van hulle genetiese materiaal van hulle grootouers via hulle ouers ontvang. Maar daar gebeur 'n baie interessante ding tydens meiose. Tydens meiose kom lê die kromosome van 'n paar so langs mekaar
en daar vind oorkruising tussen hierdie kromosome plaas en hulle breek af en hulle ruil uit. Daar vind met ander woorde 'n vermenging plaas van die kromosome wat nou vanaf die verskillende ouers ontvang is. Ons noem dit rekombinasie. En daarna beweeg hierdie kromosome altyd ewekansig na die eiersel en of die spermselle toe. Ons noem dit Mendelian sampling wat plaasvind. En dit veroorsaak dat daar altyd 'n unieke geenkombinasie na die nageslag toe oorgedra word. Dis met ander woorde absoluut 'n regtig baie briljante stukkie ingenieurswese van ons hoër hand wat daar gestel is om te verseker dat daar variasie in die volgende nageslag gevorm word. Maar hierdie mendeliese sampling wat nou plaasvind, veroorsaak dat daar afwykings vanaf hierdie midouerwaardes kan wees en laat die proporsie van die gene wat van die grootouers ontvang word, nie noodwendig 25% is nie. Julle kan byvoorbeeld kyk na hierdie eerste lammetjie hierso. Hy het deur sy pa omtrent al sy genetiese inligting vanaf sy paternale ouma ontvang, sy grootmoeder aan die pa se kant, terwyl hy omtrent niks van sy paternale grootvader ontvang het nie. Terwyl hierdie lammetjie hier in die middel min of meer 25% van elke grootouer ontvang het, en hierdie lammetjie weer van die ma se kant af het omtrent al sy genetiese inligting van sy maternale grootmoeder ontvang en omtrent niks van sy pa se ma af nie. Goed, so hoe weet ons hoe hierdie diere dan nou afwyk vanaf hulle met ouerwaarde? Ons weet dit eers wanneer daai diere gemeet word. So in die geval van ooe vir eienskappe soos ouderdom eerste lam, beteken dit dat daai ooitjie moes eers die eerste keer lam voordat ons vir haar 'n meting het vir daardie eienskap. Vir die eienskappe soos totale gewig gespeen, aantal lammers gespeen en speen maternaal, moet daai ooitjie eers lammers gespeen het voordat ons vir haar 'n meting in die ontleding het. En vir interlamperiode moet sy 2 keer gelam het voordat ons vir haar 'n meting het. In die geval van ramme is dit nog langer wat dit vat voordat ons metings het vir hom, omdat sy dogters se metings vir hierdie eienskappe vir sy inligting vir sy beraming gebruik word. Maar ons kan dit nou met die gebruik van genomiese inligting reeds kort na geboorte vasstel. So vandag is daar kommersiële snipskyfies beskikbaar waarmee ons nou hierdie snipmerkertjies kan gaan lees. Die mees algemeen is wat ons tans gebruik is die GeneSeq snipchip wat omtrent 45.205 van hierdie snipmerkertjies lees en die Ovine version 3 snipskyfie wat 51.840 van hierdie basisbare gaan lees. Nou dit klink miskien bietjie min, as julle nou onthou ek het gesê daar's 3 miljard van hierdie basisbare in die genoom, maar onthou deur navorsing is nou al vasgestel presies watter van hierdie snipmerkertjies informatief is en wat met ander woorde betekenisvol bydra tot die uitdrukking van ons polygeniese eienskappe. Nou die tegnologie wat ontwikkel is om hierdie snipmerkertjies te lees is regtig fenomenaal, maar op die ou einde ontvang ons dan 'n genetiese kode, 'n leer vanaf die laboratorium wat die genotipering gedoen het. En as dit nou 'n snipchip is wat gebruik is wat 51.000 snips gelees het, dan beteken dit ons kry vir hierdie dier 'n leer terug. Julle sal sien daai eerste kodetjie in hierdie hieronder staan is die dier se rekenaarnommer en dan is daar 'n kode vir elke merker wat gelees is. So as dit 51.000 snipchip is, dan is daar 51.000 van hierdie merkertjies in die leer. So die eerste ding wat ons doen is om hierdie ABBB kode om te skakel na 'n digitale kode van 1, 0 en 2.
waar 'n 0 dan aandui dat die dier vir daai spesifieke snipmerkertjie beide kopieë van die normale alleel wat in die populasie voorkom bevat. As dit 'n 1 is, dan is dit 'n heterosigoot, met ander woorde hy het 1 normale en 1 alternatiewe alleel. En as dit 'n 2 is, dan bedra daai dier beide kopieë van die alternatiewe alleel en nie die normale alleel wat in die populasie teenwoordig is nie. So dit is wat ons kry om mee te werk. Dit is net syfertjies. Wat maak ons nou daarmee? Ons moet 'n verband kry tussen hierdie kode en metings. En daarom bly metings 'n noodsaaklike deel van 'n genomiese ontleding, want ons het dit nodig om die genetiese kode te kan interpreteer. So dit is die boublokke van ons genomiese ontleding dan. Ons gebruik nog steeds metings oor generasies. Ons gebruik nog steeds aangetekende ouerskappe vir al die diere wat nie genomies getoets is nie. En ons gebruik die genetiese parameters van die populasie. Maar nou gebruik ons die genomiese verwantskappe vanuit hierdie genomiese inligting wat ons nou ontvang het, vir al die diere wat genomies getoets is. Met ander woorde, ons gebruik nou genomiese verwantskappe tussen ons gegenotipeerde diere in plaas van die aangetekende verwantskappe soos dit van die teler af op Logix vasgelê is. Ons kan nou die gegenotipeerde diere met presiese verwantskappe met mekaar gaan verbind in plaas van teoretiese verwantskappe. So blak weet nou presies hoeveel die gegenotipeerde diere se data ten opsigte van mekaar moet bydra, né? So hy weet wat se weging moet hy gee aan inligting wat vanaf die dier se verwantes na hom toe deurgedra word. Nou afhangende van die oorerfbaarheid van 'n eienskap, is dit met ander woorde asof 'n ram reeds 10 gemete dogters het wanneer hy kort na geboorte gegenotipeer word. Net om vir julle te wys hoe die verskil is tussen 'n teoretiese verwantskapsmatriks en 'n genomiese verwantskapsmatriks. Nou tydens 'n genetiese ontleding word 'n verwantskapsmatriks opgestel. Dit vir al die diere wat in die genetiese ontleding ingesluit is. Ons hier is enetjie wat ons vir julle wys wat op gegrond is op 10 diere. So julle sal sien daar bokant vir elke diere kolom en as daai dieselfde diere verskyn dan in die ryetjies hier af en op die diagonaal wys dan die dier se verwantskap met homself. Julle kan sien is meestal 100% verwant aan homself. En in die gevalle waar hulle meer as 1 is, beteken dit daai dier is ingeteel. En dan is daar 'n verwantskapskoëffisiënt tussen elke dier wat in hierdie matriks verskyn. Nou so, julle kan nou sien hoe die boonste ene is vir die diere waar hulle nie gegenotipeer is nie en dan die onderste matriks is van dieselfde diere, maar hulle is nou gegenotipeer. So as julle kyk na daai wat in geel ingekleed is, dan kan julle sien teoreties wys dit dat hierdie diere nie verwant is aan mekaar nie, maar op 'n genomiese vlak deel hierdie diere eintlik redelike groot gedeeltes van hulle genome. Maar dit werk ook na die ander kant toe, so julle kan sien teoreties, daai oranje enetjie, is hierdie twee diere nogal sterk verwant aan mekaar, 51%, maar op 'n genomiese vlak, as gevolg van mendeliese sampling wat plaasvind, is hulle eintlik so bietjie minder verwant aan mekaar. So kan julle dink wat so ongelooflike presisie kan 'n mens bereik met die insluit van genomiese inligting as ons 'n groot deel van die populasie genomies aan mekaar kan gaan koppel. Om vir julle te wys wat die effek is op die akkuraatheid van teelwaardes. Nou onthou, as 'n dier genomies getoets word, beteken dit nie hy gaan nou 'n ander teelwaarde kry nie. Dit beteken net ons kom baie vinniger uit by sy baie akkurate teelwaarde. So as hierdie lammetjies nou net gebore is en hulle word ingesluit in die genetiese ontleding, dan afhangende van die oorerfbaarheid van die eienskap, is die akkuraatheid van daai midouer teelwaardes
tussen 10 en 40%. Dit hang natuurlik ook af hoe akkuraat daai ouers se teelwaardes alreeds verraam is. As ons nou hierdie lammetjie sal genotipeer, dan kan daai akkuraathede opgaan tot hier by 70% rond. Maar ons het nog steeds nageslag inligting nodig om vir ons te wys hoe teel hierdie diere en om ons dan by 'n akkuraatheid van meer as 90% te kan uitbring. Voordat ons 'n genomiese ontleding kan uitrol vir 'n ras, het ons egter 'n verwysingspopulasie nodig. Dit is genotipes van ongeveer 1000 diere wat reeds hoë akkurate teelwaardes het, want ons het daai verwysing nodig om ons jong diertjies genomies te kan koppel aan diere met hoë akkurate teelwaardes sodat ons die genetiese kode kan interpreteer. Nou, hoe het 'n dier 'n hoë akkurate teelwaarde? As hy self gemeet is en as hy ook honderde nageslag het wat gemeet is. So genomika is regtig die tegnologie van die toekoms, maar dis nie eintlik waar nie. Dis nie meer iets van die toekoms nie, dit is iets wat alreeds hier is en wat eintlik al meer as 'n dekade in die suiwelbedryf gebruik word. Dit is 'n tegnologie wat gaan bly en wat gaan uitbrei. Dit het baie ander applikasies ook, behalwe genomiese seleksie. Dit is byvoorbeeld 'n klinkklare bewys van die identiteit van diere. En dit is die mees akkurate inligting waarmee mense naspeurbaarheid van diere en diereprodukte kan doen. Ons kan dit ook gebruik vir baie akkurate ouerskap opsporing en verifikasie, selfs in die gevalle van naby verwante veelvuldige vaders, as dit die geval was. Ons kan draers van enkelgeenmerkers vir letale, semi-letale gewenste en ongewenste eienskappe identifiseer en dit laat ons toe om baie akkurater seleksie van ramme en ooe op 'n jong ouderdom te kan doen en dus die genetiese vordering van die ras te versnel. Dis 'n baie doeltreffende en vinnige manier om genetiese koppeling tussen kuddes te verbeter en ons kan die genomiese verwantskappe tussen al die gegenotipeerde diere met groot presisie vasstel. Die ander ding wat julle moet onthou, is ons is besig om 'n genomiese databasis vir julle ras op te bou. Elke dier wat gegenotipeer word, word ingesluit by hierdie genomiese databasis. En dit gaan vir ons kosbare rasspesifieke genomiese navorsing in die toekoms toelaat dat ons dit kan doen. Dat julle kan dit regtig beskou as waardetoevoeging tot julle diere, omdat baie meer en akkurater inligting oor die dier bekend is en die kudde waaruit die dier geteel is genomies verbind is met alle ander kuddes wat dan ook van die tegnologie gebruik maak. Dit is 'n belegging vir julle kudde en vir die ras. Baie dankie. Baie dankie Bernice. Soos gewoonlik baie deeglik en presies. Ek is bly ek het sulke kollegas wat ons ander ouens opcheck wat bietjie meer deur mekaar gene het. So ons gaan later 'n kansie gee vir bespreking ensovoorts. The next one to talk is my other colleague Jason Redding. Jason will talk about single gene traits and the markers. That is also the bonus that we get from the genomes or the genomic information of those animals. Thank you, Dr. Yopi. Everyone can see my screen? Okay. Thank you for the warm introduction, Dr. Yopi. Good evening, everyone that's in attendance. As is said, my name is Jason Redding, and I will be talking a little bit about the single gene mutations and haplotypes that we can test for on the current chips that are made available through SA Stamboek's Genomics service. So just a small proceeding of my slides. I will be talking about production mutations, fecundity mutations, lethal mutations, and then some scrapie resistance, which is resistance to diseases.
Dr. Bernice just gave a very exceptional example and explanation of what a single nucleotide polymorphism is, that if you look here on the right, within the DNA, there are these little letters. So a single gene mutation is when you have a gene, let's use the horn gene for a quick example. So animals are naturally horned, and a little mutation occurs that breaks the expression. So only one of these little letters, the T or the A or the C or the G, only one of those single nucleotide polymorphisms needs to break or change. And that causes a totally new expression in the trait. So all the animals were horned, and then one day a baby calf was born and a mutation occurred and it no longer had horns. And then that was obviously the female cows may have thought that the calf with no horns looked good, so decided to mate with that, and the polled gene started to spread, or it was selected for. Another example is hair color, that most humans have brown eyes, and then one day came along a child with a blue pair of eyes. That was a single mutation that then caused a change in the expression of the phenotype. So we can test for that. And as Dr. Bernice explained, we convert the SNPs into an easy way to read them, that it's a 0, a 1, or a 2. So here I've said that the 0 is the wild type. That means that the animal carries both copies of the normal gene, that being the gene for the horns or the gene for brown eyes. That's normal. Then as soon as the animal gets that mutation, if it carries one version of that mutation, we call that animal a carrier. And depending on whether the mutation is dominant or recessive, we then can see the expression of that mutation in carriers if the gene is dominant. If it is recessive, then the animal must carry both copies. Well, it must have a 2. So then it carries both of those mutations, and then we can see the disease. Most of the time, if the mutation is a recessive action, it is a disease that we see, and then the animal, we only see that in the population if the animal carries both of them. Okay, so the first mutation that's quite easy to explain is the horn pole mutation. So the researchers identified a mutation on the RXFP2 gene, and more specifically in horn and polled merino. So they had the horned population and the polled population. They did an analysis and they identified this specific marker in the horn polled gene. And in their population, they said it has a 70% accuracy. Well, we've been testing it on our South African animals, and you can see here at the bottom, point number 1 is that when we started looking at this mutation, we reached out to breeders that we knew were selecting for polled or for horned animals within their flock to please pass on the phenotypes of these animals. And then we looked at the phenotype and we looked at the genotype, and we were actually able to verify 20 out of 21 of the phenotypes matched the genotype. The horned animals are HH. They must carry 2 copies of this mutation. And it seems that in the sheep, as we see in the cattle, that the polled mutation is dominant over the horned mutation. And from the phenotypes from the breeders, all the animals that were polled but had skurs were carriers of the horned mutation. They were PH, which we see here, that we are seeing animals with the PH segregating within the breed that participates at the moment within the genetic evaluations, with the majority of the animals being horned. And then those that were completely polled and had no skurs were homozygotic, or PP, for this mutation. Currently, we are still awaiting more genotypes from Dr. Snyman's project.
And then with the phenotypes that Grootfontein has been taking over the last decade, we will be able to do a much more comprehensive analysis of the phenotypes to the genotypes to see what is the accuracy within our population. Is it higher than the 70% that the Australians are observing? We currently have tested this mutation on 5 different breeds in South Africa of European ancestry. And we are seeing that in the breeds that are polled, that have been selected for polled since the creation of that breed, that those animals are homozygotic polled. As you can see here, we have 53 animals tested from a specific breed that has selected for polledness, and all of them are homozygotic polled. I have mentioned European ancestry because we did test some meat masters, which have known to have some more of which have known to have a background of some indigenous sheep, and the mutation doesn't seem to work there 100% of the time. So that's why at the moment we just say European ancestry breeds that like Merino, Ile-de-France, Suffolk, and so on. Those animals, we are certain that this mutation can tell us the horn poll differentiation. Then we can move on to milk-related mutations. We only really have 2 at the moment, with only the DGAT1, if you look at the table on the right, showing any form of segregation in the population. We haven't picked up the FABP4. But the FABP4 was identified in a dairy sheep breed in Europe, and it was identified that it increases butterfat production, but that it also has an effect on the animal's carcass because it increases the fat thickness on the carcass of the animal, as well as increases the intramuscular fat, which is probably why we are seeing an increase in the butterfat production, because the animal has a higher level of fat to access to then put fat into the milk when it has a suckling lamb. And then the second one we have is the DGAT1, which is the same gene that is being selected for in dairy cattle, the DGAT gene. It's the same in the sheep. And here we are seeing this mutation that occurs in the sheep populations has a similar effect that is seen in cattle, in the dairy cattle breeds, that it increases butterfat production as well as the solid percentages, the solid butterfat and the solid protein percentages, but that it has a negative correlation with milk production. So when you increase the butterfat and protein percentages, you decrease the milk production yield, which is what we see in the dairy breeds. We've got a dairy breed, the Jersey, which is selected for the percentages and has a lower milk production. And then we have the Holstein breed, which is selected for higher milk production and lower butterfat and protein percentages. As you can see, we've only picked up 9 carriers and we've tested over 1,900 animals. So it doesn't seem that this mutation is occurring in a high frequency in our wool and meat breeds. But as soon as we can start testing some dairy breeds of sheep and maybe other breeds that we haven't tested, maybe we'll start picking up the DGAT mutation. And then we can see if it has an effect on the animal's performance. And then we have our meat-related mutations. We have 3 specific meat-related mutations. We can start with the one on the left, the double muscling mutation, which kind of has a similar action in beef cattle, but doesn't seem to be as drastic as like the Belgian blue, which you see in the beef cattle. So the actions are that it will increase the muscle depth, but it will decrease the fat tissue levels because muscle mass and fat at a younger age are negatively correlated. And this can then affect reproduction because if the ewe does not have enough energy reserves in the form of fat, she may not be able to cycle back to give you another lamb in the next lambing season. So it can affect that. Currently, we test for one double muscling mutation that is present in all the breeds, but there are also a couple Texel-specific mutations. The person that I live with
asked me last night, why is there a dog in your slide of sheep? And I then had to tell him, that's not a dog, that's a sheep. That's a Baltex, which is a cross between a Balclair and a Texel, which carries these excessive double muscling mutations that are specific to that Texel breed, but they are also available on the ovine version 3 chip that we use. So just for interest's sake, you can see the degree that double muscling can go in sheep if you select for it. But it does have an adverse effect on reproduction. The second one is yellow fat carcass, which is also being seen in cattle breeds as well, that it's a break in the mutation for the beta carotene. So beta carotene is not created from these carotenoids, and thus the carotenoids incorporate themselves into the fat, especially into the fat on the outside of the carcass, as you can see in this photo. And certain abattoirs don't want these yellow fat. We haven't really picked up any homozygote animals or animals that carry 2 copies, but we have picked up about 15 animals that are carriers of this. So we are going to tell breeders that if they do identify a carrier of a live animal, that when that animal is culled or slaughtered, that we maybe have a look at its carcass as well. Like, did the mutation that we are picking up, is it expressing in the phenotype? That would also be cool. And then the other one is this callipage gene, which is also known in the industry as the beautiful bogies. So this mutation can only be passed on from the sire. The mother must pass on the normal mutation, and the sire must pass on the mutation that causes the higher muscle mass. But because of the higher muscle mass and that muscle grows really quickly, it actually has a negative effect on the meat tenderness and the overall meat quality that the consumer gets at the end of the day. So the consumer actually not going to get the desirable product of lamb that they want. Okay, so we had production mutations. Now we have our reproduction mutations. So we can refer to these as fecundity mutations, because fecundity is the ability to produce more prolificate, or the ability to produce more lambs in a single lambing. So the Borula gene, or the Borula gene, which is very well known worldwide, was the first fecundity mutation discovered. And it resulted in increased litter size seen in carriers of this mutation. So animals that didn't carry this mutation had lower litter sizes in comparison to those that had the mutation. And we see an additive effect in this mutation. As time has gone on and other breeds have been studied the same way that the Merino was studied to identify the Borula gene, they've actually found quite a lot of these fecundity mutations on the growth differentiation factor gene, the Lacau gene, on the X chromosome, as well as other bone morphogenic protein genes. But I won't go into them too many, but they have seen to also affect litter size, but some of these genes actually lead to infertility. So the animal that doesn't carry the mutation is fertile. The animal that carries one version of the mutation is fertile, but the animal that carries 2 versions of the mutation is infertile. So this little table summarizes the mutations and the 4 main gene actions. So these 2 mutations, the heterozygote or the carrier is fertile, and then the animal that gets 2 copies of the mutation is the most fertile. This is where we see an additive gene action. We also then have the fertile homozygote. So the animal that carries 2 copies of the mutation is still
fertile, but we see that the animal that carries one version of the mutation and one version of the normal or the wild type of the gene shows a higher fertility expression. That is known as overdominance, where the carrier actually shows a higher expression of the gene compared to the animal that carries 2 copies or the animal that carries no copies. And then we have a fertile heterozygote, so the carrier is fertile, and an infertile homozygote. So the animal that carries 2 copies of this gene is infertile. You'll see here that there's a Tunisian barberine gene. Out of all of these mutations, and they are all breed specific, as you can see, I have named the breed, and these are the breeds that these genes were identified in. Only the one that we are seeing in the Tunisian barberine are we seeing in our South African populations. We have not identified any carriers of anything else except this Tunisian barberine. And I'm bringing up the Tunisian barberine because we've identified carriers, but we have yet to identify animals that carry 2 copies, most probably because those animals can't lamb. They're infertile. So they were never selected past that first lambing opportunity and therefore most probably genotyped to be part of the reference population. So that's also something that we are looking at. And then there are also mutations that the carrier is completely infertile. So that mutation, if it occurs, the animal is automatically infertile, and that mutation is not going to be passed on. We then have our 2 lethal mutations that we test for. The one is McArdle syndrome on the left, which is the inability to metabolize glycogen. If you look at this little picture I have of the glycogen pathway, where glycogen, which is stored in the muscles, is then broken down to deliver glucose to the blood for other tissues. So this is energy that's already available in the muscle or in the liver, but now the body cannot break it down. Where the big X is, that gene, that's what this mutation is, breaking this gene from being able to convert glycogen into glucose 1-phosphate. And because of that, the glycogen now damages all the cells around it. It damages the muscle cell, it damages the liver cell, and it damages the kidneys. So that's why animals that are affected by this have low muscle tone, will experience muscle cramp because they're not receiving glucose to power. They're trying to break down glycogen, but they can't. So the glycogen just keeps damaging their muscles. This will lead to respiratory failure because we know that the lungs are dependent on your diaphragm being able to contract and be able to move so you can breathe. So that muscle slows down because it's being damaged. And then you can observe that the animal's urine is brown or red because it's damaging the liver and the muscle and the kidneys, and all those damaged cells are now being passed out as urine. So like there's basically cells in the blood that are indicating the glycogen is not being metabolized correctly. These animals will die within a year after birth. So they most probably don't even make it to a lambing stage. The second one is Batten's disease. If you look at these pictures, the animal on the left has a normal sized brain, and the ones on the right have smaller brains because this Batten's disease causes brain atrophy, that the brain cannot grow to its normal size, and it causes muscle tremors. So what's really interesting about this Batten's disease or the brain atrophy is you can't see the animal's brain, but you can see how the animal grows. And there is no difference between the animals until they reach maturity. And once they reach maturity, a normal animal continues to grow in a healthy rate. You can see here the blue line, the animal is increasing in its weight. But the Batten's disease, the animal
cannot put on weight. It struggles to put on weight. And by 2 years of age, the muscles and everything are struggling to keep up with the animal, that the animal just dies. So you might not be, you cannot observe this only when the animal is no longer putting on weight, or if you kill the animal and cut it open to see if it had a smaller brain. Luckily, we have not even picked up any carriers of these two mutations in our South African sheep populations at the moment. You can see that they are all clean for this mutation. So that's good to see, but we still have other breeds to test to see, are these mutations present in our population? And then the last mutation, which is actually to do with resistance to a prion, is scrapie. Okay, so scrapie is transmissible spongiform encephalopathy. I've put mad cow disease here because in the 80s and 90s, there was an outbreak of mad cow disease in the UK, and they had to slaughter all of their cattle. Scrapie is like mad cow disease, but for sheep and goats. In the early 2000s, it became a problem in Europe. The last time that scrapie was reported in South Africa was in 1972. So there's currently an embargo where you cannot import embryos and semen from Europe or the UK because of scrapie, that they have scrapie and we don't. But we know with global warming, as well as the globalization of the world, that the exchange of genetic material between continents is going to become a mainstream thing. It's already happening with the dairy breeds. We've got all of the dairy breeds are bringing their semen, and depending on which side, they're either bringing in new genetics or they're dumping poor genetics. We as South Africans are most probably going to want to export our genetics, and there are those breeds here that want to start importing new genetics in the form of embryos. But we need to make sure that they are scrapie free. So we know that our population is scrapie free because we haven't observed scrapie in South Africa since 1972. But we need to prevent scrapie from being able to spread in our flocks. So scrapie is observed in animals because they can have behavioral changes, body tremors, stumbling, or they scratch their skin and the skin actually falls off, and then you can see their muscles, and it's not good for and the animal is being stressed, and the animal will eventually die. But you guys must be wondering, where does scrapie come from? Scrapie comes from inside the sheep's own body. The sheep produces proteins, and sometimes the protein is produced incorrectly. There's a mistake. And then that protein becomes a prion. So a prion is like a virus and starts causing all the other proteins that are similar to it to become prions. So it infects other proteins, like a virus infects cells to create more viruses. These prions affect other proteins and then cause more prions. And then these prions accumulate inside of the sheep's brain and basically degrade the sheep's brain. But it takes so long for the accumulation to occur. You see here that the incubation period is anywhere from 1 to 7 years. So we might think we are free from scrapie, but it might be that we are not observing scrapie because we slaughter the majority of our animals before they reach the age where the clinical signs become visible. That is one of the biggest barriers to seeing if scrapie is actually here. So you can see here, here's this poor sheep. It's affected. It's been scratching itself. That animal should actually just be put down. So you guys must be also wondering, how is it transmitted between these sheep? So because it occurs within the sheep,
that an affected sheep can now pass that prion or that negative protein onto other sheep. The main way that it is done is through the birth of a lamb from an affected ewe. So that can be through infected placenta as well as birth fluids. But this also provides a problem if the ewe is lambing in the field, because now any other ewe or any other lamb that comes into contact with that infected placenta or those birth fluids will also contract the scrapie prion, as well as it's been seen to pass through the milk. So any lamb that suckles from an affected ewe, it doesn't even have to be her lamb. Any lamb that suckles will then get the prion, the scrapie prion, passed on. But we want to see how can we prevent scrapie from spreading within a flock in the extreme circumstance that scrapie now occurs in South Africa. Well, we can increase the level of resistance in our animals by selecting for a specific haplotype. You'll see here, I want to say increase ARR. Any animal that carries the ARR haplotype belongs to the R1 and R2 resistant levels, meaning that it is highly resistant or resistant to contracting scrapie. And if it does get scrapie, the incubation period for that animal is most probably at the end of that 1 to 7 years. So it will most probably take 5 to 7 years for that animal, if it gets infected with scrapie, to then start showing the clinical signs of scrapie. The haplotype that we want to get rid of is this VRQ haplotype. If an animal carries that VRQ haplotype, it is automatically a resistance 4 or 5, meaning that it is highly susceptible to getting scrapie. So if it comes into contact with an animal with scrapie, it is more likely to develop clinical symptoms within 1 to 3 years in comparison to the animal with the ARR, which has shown 5 to 7 years. If you look here, you'll see that the majority of the animals that we have tested for in South Africa are in R1, R2, and R3. It's actually 91% of the animals are in R1 to R3. So that means that breeders have already been indirectly selecting for scrapie genotypes. So we need to also have a look at, is there an indirect selection for these haplotypes, and do they maybe correlate with weights and with fertility? So that's something that we can look at, and is something maybe a master's or a PhD student can do for their study and have a look at that. All of these mutations that I've just spoken about are all available on the current chips that we offer. But if you did genotyping 5 years ago on the version 1 Illumina, the only mutation that was on there was the horn pole, but nothing else was on those version 1 Illumina chips. But obviously, as more mutations have been identified and newer chips have come out, they've put those mutations on those chips. And then lastly, Dr. Bernice wanted me to explain. She explained how genomics increases the genetic relatedness between the animals in the same breed. Because we know that animals that come from the same breed are related to each other, even though the pedigree may not indicate that they are related, because they come from different flocks, and maybe flocks have been genetically isolated, meaning they have not been bringing in new genomics or new genetics from outside flocks. So here you can see what we call a gene box. It's a 3-dimensional picture that allows us to look at how the different flocks within the same breed cluster.
Within the beef breeds, we use this to look at the differences between the beef breeds, between the Taurus and Indocene. We don't have enough sheep genotypes yet to start comparing between breeds within the sheep, but on this breed, we have enough genotypes to look at the differences between the flock levels. So each of the dots is an individual animal, and the color that they are coded in refers to the flock of origin or the flock that they were born in. So I know that the yellow flock here comes from the black flock, and that they selected for superfine wool in the yellow flock. So we can see the connectedness there. I know that the green and brown flocks come from the same ancestral populations, that the one was selected, and then a new flock came about and is currently being selected for polledness in that. But they clustered together because they come from the same genetic background. They come from the same breeder. And then we have these three flocks that are showing quite a lot of genetic overlap between the flocks, the purple, the blue, and the red. And then we also see some of the purples over here by the yellow. I have only included the 7 biggest flocks here. When I include the rest of the animals from this genomic population, they fill in the gaps between the red, black, yellow that we see here in this gene box. So it's this genetic relatedness between flocks that enhances the genetic breeding value, or that enhances the accuracy of that genetic breeding value, because we can actually see the relatedness between the animals at a genetic level and not just through the pedigree. Because sometimes the pedigree says that animals are not related, but if they are of the same breed, they are related. They are animals of the same breed. So yeah, we thought that this was just interesting to show you guys, and that's how the genetic linkages are increased between the flocks to then increase the accuracy of your genetic breeding values. My name's Jason Redding. I hope you enjoyed my presentation on single genes. Thank you very much. Thanks very much, Jason. Very informative as always. Ons gaan nou vir Dr. Greta Snyman vra. Goeienaand almal. Ek gaan eerstens vir julle terugvoering gee oor die vordering van die strategiese genotiperingsprojek. Die doel van die projek is om spesifieke diere uit die bedryf te identifiseer vir genotipering vir insluiting in die merino verwysingspopulasie, ten einde dan die akkuraatheid van die genomiese teelwaardes te verhoog. Nou, om 'n effektiewe verwysingspopulasie vir genomiese teelwaardeberaming te hê, is dit belangrik dat diere in soveel moontlik stoterye met die diere in die verwysingspopulasie gekoppel moet wees. Dit is ook belangrik dat daar hoog sowel as laag produserende diere in die verwysingspopulasie moet wees. Dis om te verseker dat die genomiese teelwaardes nie oorberaam word nie. Die projek word vir 'n 3-jaar periode deur Cape Wool's befonds. Ons behoort ongeveer so 1200 diere te kan genotipeer met hierdie fondse. Hierdie projek is 'n gesamentlike poging van Grootfontein, Elsenburg, SA Stamboek, die Merino Teelers en Cape Wool's. Die vordering tot dusver, vir die 2022-2023 befondsingsjaar, het ons 400 diere uit die Grootfontein en Elsenburg biobanke vir genotipering geïdentifiseer. Dit sluit hoofsaaklik in diere uit die 5 industriestoeterye wat deel is van die Merino verwysingspopulasie-projek. Die bloed is in Desember na die laboratorium in Ierland gestuur vir genotipering, maar ons het tog net 115 genotipes teruggekry. Dan het ons ook 'n verder 200 diere van die Grootfontein en Kruikstoeterye geïdentifiseer. En hierdie bloedmonsters het ons nou na die laboratorium gestuur. Nou die Weskaap Navorsingstrust gaan vir hierdie genotipes betaal. Vir die 2023-2024 befondsingsjaar het ons diere uit 27 ander stoeterye geïdentifiseer vir genotipering.
Hiervan is daar reeds bloedmonsters versamel van 550 diere in 8 stoeterye in die Wes-Kaap. Daar is tussen 50 tot 70 ooe en tussen 3 tot 15 ramme per stoet bloed van getrek. Ons het ook 'n paar oorweefselmonsters geneem om te kyk hoe hierdie metode gaan werk. Vir die res van die bevondingsjaar sal ons voortgaan met insameling van die bloedmonsters van die ander stoeterye en dan gaan ons na Julie maand 400 van hierdie bloedmonsters weer na die lab toe stuur vir genotipering. Soos die genotipes beskikbaar word, word dit in die genomiese ontleding van Stamboek ingesluit. Vir die 2024-2025 bevondingsjaar sal ons voortgaan om nog diere uit ander stoeterye te identifiseer, die bloed- en weefselmonsters te versamel en die genotipering te doen. Al hierdie genotipers word dan ook deel van die Grootfontein Biobank met die toestemming van die betrokke teelers. Ek wil nou met julle gesels oor wat beteken genomiese teelwaardes vir jou as teeler. Ons almal weet nou al dat die insluiting van genotipes die akkuraatheid van die teelwaardes verhoog. Maar wat beteken dit nou eintlik? Hoe raak dit jou in die praktyk? Nou ons gaan kyk hoe verander die teelwaardes self as genotipes in die ontleding ingesluit word. Hoe verander die rangorde van jou teelramme en hoe gaan die spesifieke ram en ooi nageslag wat jy selekteer beïnvloed word as jy op grond van genomiese teelwaardes in plek van gewone teelwaardes selekteer. As hier geen verskille is nie, dan beteken 'n hoër akkuraatheid niks, want jy selekteer dieselfde diere. Stamboek het vir my 2 analises gedoen. Die een was die gewone teelwaardeberaming, waar net die gewone stambome ingesluit is, om dus die gewone EBV's wat ons almal ken te kry. Ek gaan dit sommer die gewone teelwaardes noem. Die tweede analise het al die beskikbare genotipes ingesluit en dit was om die genomiese teelwaardes, die GEBV's te kry. Hierdie analise is op die hele Merino datastel genoem. Nou vir die doel van hierdie praatjie gaan die data van 2 stoeterye gebruik word. Vir stoet A is daar 6000 diere wat vanaf 2000 gebore is gebruik. Dit sluit in 384 diere of 6.5% van die diere wat genotipes het. Dan is daar 125 ramme gebruik sedert 2000 en 17 van hierdie ramme het beskikbare genotipes. Eerstens gaan ons kyk hoe verskil die genomiese teelwaarde en die teelwaarde van die 17 ramme waarvoor daar genotipes beskikbaar was. Hiervoor het ek eers die gemiddelde genomiese teelwaarde en die gemiddelde teelwaarde van al die nageslag van elke ram vir elke eienskap bereken. Daarna het ek die verskil tussen die gemiddelde genomiese teelwaarde en die gemiddelde teelwaarde vir elke ram bereken. Nou as voorbeeld gaan ons net party van die eienskappe gebruik. Dit is aantal lammers gebore, totale massa lam gespeen, liggaamsmassa, skoonvagmassa, veseldikte en relatiewe ekonomiese waarde wat reproduksie insluit. Nou hier is die aantal ramme waarby daar geen verskil was tussen hulle genomiese teelwaarde en hulle teelwaarde nie. Jy kan sien dat daar slegs by vagmassa en veseldikte 1 ram elk was, by wie daar geen verskil in teelwaarde was nie. Al die ander ramme het wel 'n verskil in teelwaarde gehad. Nou hierso is nou die verskille tussen die genomiese en die gewone teelwaarde. Hierdie kolom het ons die waarde van die ram aan die onderste punt van die skaal en in hierdie kolom die waarde van die ram aan die boonste punt van die skaal en hierso het ons die skaalwyd of die range. Julle sal sien dat die hoogste waarde hierso was vir aantal lammers gespeen en totale massa lam gespeen, dan ook liggaamsmassa en relatiewe ekonomiese waarde.
die rede hoekom hierdie een is hoofsaaklik as gevolg van die insluiting van reproduksie. So dit is hierdie eienskappe wat die meeste beïnvloed is deur genomiese teelwaardes bo ons gewone teelwaarde. Nou presies dieselfde resultate is verkry waar ons al 125 ramme gebruik het, wat insluit gegenotipeerde en nie gegenotipeerde ramme nie. Hierso is wel meer ramme waar daar geen verskil was tussen hulle genomiese teelwaarde en gewone teelwaarde nie. Daar was ook groter verskille tussen genomiese teelwaardes en gewone teelwaardes, veral by, as ons kyk by die relatiewe ekonomiese waarde. Want jy kan dit sien deur die onderste skaal was laer, die boonste skaal was hoër en die ranges vir die eienskappe was groter. Vir die volgende ontledings is die verskil tussen die genomiese teelwaarde en die teelwaarde vir elke dier in stoet A bereken. Nou hierdie twee grafieke is die resultate vir die aantal lammers gespeen. Nou op die x-as is die verskil tussen die genomiese teelwaarde en die gewone teelwaarde. Genomiese teelwaarde minus gewone teelwaarde. Op jou y-as is jou aantal diere. In die boonste grafiek is net die diere met genotipes ingesluit, en die onderste grafiek is net die diere sonder genotipes ingesluit. Jy kan sien vir die gegenotipeerde diere sluit die verskil tussen genomiese en gewone teelwaarde in vanaf -5, met ander woorde, die genomiese teelwaarde was -5 lammers swakker as die gewone teelwaarde, tot dit was +6 lammers hoër as die gewone teelwaarde. Hierso was daar slegs 8,4% diere wat geen verskil tussen hulle genomiese en normale teelwaarde gehad het nie. As ons kyk na die diere sonder genotipes, sal jy sien dat die teelwaardes van hierdie diere het ook verander, maar tot 'n mindere mate as die diere wat genotipes het. Hier is ook heelwat meer diere wie se teelwaardes nie verander het nie. Nou presies dieselfde tendens word waargeneem vir liggaamsmassa, en hierso kry ons veranderinge van tot -1,5 kg laer genomiese teelwaarde tot 'n 2 kg hoër genomiese teelwaarde as ons gewone teelwaardes. Hierso by die diere sonder genotipes was daar 50% van die diere wat 0,5 kg positiewe verandering in teelwaarde gehad het met die insluiting van ander diere met genotipes. In opsigte van die akkuraatheid van die teelwaardes, is duidelik dat die akkuraatheid van die genomiese teelwaardes van die diere met genotipes verbeter, terwyl die akkuraatheid van die ander diere nie beïnvloed word nie. Nou dieselfde geld vir al die ander produksie-eienskappe ook. Volgende is gekyk hoe die rangorde van die vaders beïnvloed word deur die insluiting van genotipes. Nou vir hierdie analise is die 17 ramme met genotipes gesorteer eerstens volgens hulle genomiese teelwaarde en dan volgens hulle gewone teelwaarde, dan die rangordes vir die twee teelwaardes uitgewerk. Die eienskappe wat die laagste rangorde korrelasies gehad het, is aantal lammers gespeen, die totale massa lam gespeen, die wolpunt en dan die relatiewe ekonomiese waarde waar reproduksie ingesluit is. Dit beteken dat vir die eienskappe was daar 'n hele paar ramme
wat van posisie verander het op die ranglyste. Nou om te bepaal tot watter mate genomiese teelwaardes die seleksie van ram en ooi nageslag beïnvloed, is die data van een spesifieke lamseisoen in 2 soeterye gebruik. Nou die top 5% ram en die top 20% ooi nageslag wat geselekteer gaan word is op grond van genomiese teelwaardes teenoor gewone teelwaardes geïdentifiseer. Nou in stoet A is 8 ramme gebruik waarvan 6 genotipes gehad het en 19 van die nageslag in daai spesifieke lamseisoen het ook genotipes gehad. In stoet B was slegs 2 van die 8 ramme en geen nageslag gegenotipeer nie. Hier is resultate vir die seleksie van jong ramme in stoet A. In hierdie geval is die beste 10 jong ramme vir elke eienskap op grond van gewone teelwaardes uitgesoek en daarna op grond van genomiese teelwaardes. Ek het dus vir elke eienskap eers 10 ramme op grond van gewone teelwaarde uitgesoek en toe 10 ramme op grond van genomiese teelwaardes. Dis nou net om die beginsel te demonstreer. Nou hierso is die saaiers wat gebruik is en dan 'n aanduiding of daai spesifieke saaier gegenotipeer was of nie. As ons nou byvoorbeeld vat totale massa lam gespeen as 'n voorbeeld, sal ons sien vir saaier nommer 5 sal ons 1 ram nageslag van hom meer selekteer en dan 1 ander ram selekteer as ons selekteer op genomiese teelwaardes in plek van gewone teelwaardes, terwyl ons by saaier nommer 6 1 minder ram nageslag sal selekteer. In die geval van saaier 4 sal ons byvoorbeeld 1 meer van sy kinders selekteer by speenmassa, ons sal 3 meer selekteer by liggaamsmassa, 1 meer by veseldikte en 'n ander een van sy ram nageslag by bouvorm punt. So ons kan hierso sien dat daar verskillende nageslag sal geselekteer word as ons gaan selekteer op genomiese teelwaarde in plek van gewone teelwaarde. Hierso is nou die resultate vir die ooi nageslag wat uitgesoek moes word, die 20% ooi nageslag in stoet A, en in hierdie geval sou ons moes 36 ooitjies uitsoek om 20% uit te soek. So hier kan ons sien is presies dieselfde tendens. As ons hierso kyk weer na saaier nommer 4, sou jy sien hier sou 1 minder van sy nageslag uitgesoek het vir massa lamme gespeen en vir aantal lammers gespeen, maar ons sou meer uitgesoek het vir speenmassa en vir liggaamsmassa en dan ook bietjie anders uitgesoek het op wol en meer uitgesoek het op relatiewe ekonomiese waarde. Dieselfde op nommer 8 sou ons anders uitgesoek het. Ons sou selfs vir die saaiers wat nie genotipe gehad het nie, sou ons ander nageslag uitgesoek het. So die insluiting van die genotipes het definitieve invloed op die tipe, die spesifieke nageslag wat ons gaan uitsoek. As ons nou gaan kyk in 'n stoet wat daar baie min diere gegenotipeer is, sal ons sien ons kry dieselfde tendens daar. Hierso is 15 ramme uitgesoek, sal sien ook verskillende nageslag is uitgesoek. Grootste verskil hierso was by een saaier wat gegenotipeer is en dan presies ook dieselfde waar die 20% ooitjies uitgesoek is in stoet B, verskillende ooi nageslag sal uitgesoek word as jy van genomiese teelwaardes gebruik maak. So wat kan ons dus sê uit al hierdie goed? Is dat die insluiting van die genotipes het dus deur die verhoging in akkuraatheid 'n wesenlike effek op die teelwaardes as sulks,
wat op sy beurt dan 'n invloed het op die rangorde van ons ramme en ook op die spesifieke ram en ooi nageslag wat dan as vervangingsdiere geselekteer gaan word. En hierdeur het dit dus 'n impak op genetiese vordering. Nou hierdie resultate is in meer detail in die Grootfontein Agriek gepubliseer en as ook in die Veeplaas tydskrif. Baie dankie. Baie dankie vir Greta se aanbieding. Greta, ek moes nou eers al my varkies bymekaar kry. Waar moet ek wat klik met jou aanbieding? Soos julle kan sien, is regtig lekker vir ons van Stamboek se kant af om met nie net Grootfontein nie, maar ook die Elsenburg mense saam te werk en genotipes uit te ruil en ek dink om koppe bymekaar te sit oor hoe om hierdie tegnologie beter te gebruik en natuurlik meer inligting te bekom so deur navorsing. Die laaste spreker vir die aand is dan my kollega Bobby van die Westhuizen, wat net so vinnig wil sê oor monsterneming en die laboratoria. Okay, hy wys hy's geshare. Reg, dan kan ek Hy's reg Bobby, jy kan aangaan, ja. Okay, goed. So baie dankie vir die geleentheid. Ek is maar net gevra om bietjie te praat oor die monsterneming en hoe die proses werk as jy wil genotipeer. So die beste monsterneming of wat ons kan doen is oorknipsels of stukkies weefsel. Dit bly die beste manier om vir DNA vir genotipering. En uit die mees algemene buisies of apparaat wat ons kan kry vir die neming van weefsel is die All-Flex produkte. Daar is ook ander produkte in die mark wat gebruik kan word. Daar is nou 'n nuwe Duitse maatskappy wat ook in Suid-Afrika begin inkom. Hulle naam is Keislies. Natuurlik het jy die applicators nodig en dan natuurlik ook 'n klein buisie om die weefsel op te vang en daai buisie het gewoonlik 'n medium in vloeistof wat 'n medium is wat 'n preserveermiddel is wat daardie monster preserveer. Alhoewel hom preserveer is dit nog steeds belangrik om seker te maak dat daai preserveermiddel baie goed om die weefsel is, met ander woorde dat hy mooi nat is en dat hy ook nie uitlek nie en dat hy ook nie in 'n direkte sonlig lê nie, sodat jy help jy gooi maar in die bakkies in die venster waar die son hom kan bykom nie. Dan natuurlik wanneer jy die monster neem met hierdie apparate is daar gewoonlik twee maniere. Jy kan dit koop met die oorplaatjie in, so jy kry 'n oorplaatjie wat dan die buisie het, so wanneer jy jou oorplaatjies insit, dan word daai DNA monstertjie onmiddellik uitgedruk en jy kan dit dan later aan gebruik soos nodig of en bære. Ek hoor hulle sê as jy ek verstaan as jy die buisies onderste bo sit, laat die vloeistof nou nie kan leeg raak of uitgeloop nie, laat die proppie nie onverdamp of so nie, dan kan jy dit in 'n gewone vrieskas taamlik lank stoor. Natuurlik het jy die toestelle nodig, hierdie applicators nodig en weer eens het jy die spesiale plaatjie of weefselbuisies. So jy kry ook net weefselbuisies wat jy nie nodig het om addisionele oorplaatjie in te sit nie, maar waar jy net die monstertjie kan uitdruk. Die volgende manier hoe ons kan monsterneming ook doen is deur 'n bloedmonster te neem. Daar is egter ekstra kostes verbonde hieraan. Dit is natuurlik die bloedbuisies wat jy moet bekom en ook naalde. En hier is dit baie belangrik vir kontaminasie, nê, dat 'n ou nie 'n naald meer as een keer gebruik nie, want daar kan dalk nog van die vorige bloed van die vorige skaap se bloed in die naald sit en dan kontamineer jy daai buisie. So dit is belangrik en dan is daar ook 'n addisionele koste
om hierdie om DNA te ekstraheer van bloed af ongelukkig. En dit maak dit dat wanneer ons 'n bloedmonster vat, dat daar addisionele kostes is, nie net op die plaas nie, maar ook in die laboratorium. Dit is ook baie belangrik dat die bloed dan ook gehou word of gestoor word by -4°C. 'n makliker manier van bloed te werk is sogenaamde bloedkaarte. En dit kan natuurlik lank gestoor word. Jy kan dit omtrent amper lewenslank bære in 'n koel area. Weereens moet dit asseblief nie in die direkte sonlig laat kom nie. Dit is nie goed nie. Weereens is daar ekstra kostes verbonde aan die verkryging van die bloedkaartjies. Dis daarom nie so duur nie, maar daar is nog steeds die ekstra kostes vir die ekstraksie van die DNA of vanaf die bloedkaarte. Wat belangrik is, wanneer jy bloedkaarte gebruik, wanneer jy die bloed op die bloedkaarte drup, maak seker dat dit mooi droog is voor jy die bloedkaartjie toemaak of in 'n koevertjie sit. Dit is belangrik dat die bloed moet droog wees, maar ook nie dat daar kontaminasie opkom, met ander woorde dat daar ander veiligheid of stof so iets op die bloed kom terwyl hy vinnig droog raak. En dan het ek ook gesê, vermy dit met direkte sonlig en die rakleeftyd hiervan is taamlik langer. Ons kan ook semen gebruik. As jy 'n strootjie semen het van 'n ram wat jy wil genotipeer, al wat jy doen is jy moet net die strootjie semen uit die stikstof uithaal en laat ontdooi. En nadat hy ontdooi het, kan jy hom net in 'n papierkoevertjie plaas en jy kan hom so aanstuur, net so of vir genotipering. Waarheen die monsters gestuur word, ons vra asseblief indien jy wil genomies toets, stuur dit na Stamboek toe, Kleinvee genomiese toetsing, daar is die adres op die skerm, Hendriestraat 118, Westdene Bloemfontein, en dan kan jy dit asseblief net soontoe stuur en van daar af sal dit gehanteer word. As jy enigstens kontakpersone wil hê in terme van wie jy wil kontak, as jy wil toets, kan jy gerus met Elsa van den Berg skakel by Stamboek in Bloemfontein. Maar e-posadres is elsa@stadboek.co.za of jy kan selfs vir Dr. Bernice Moster kontak en haar e-pos is bernice@stadboek.co.za as jy enige vrae het rondom hierdie goeders. Kostes, natuurlik is daar kostes verbonde aan die tipe monsters wat jy neem. So wanneer jy die Allflex of weefsel tissue goedjies gebruik, gaan jy 'n applicator moet bekom en natuurlik die buisies of tags wat jy wil gebruik. En as jy dan bloedkaartjies gebruik, is dit net die bekom van die bloedkaarte waarmee Stamboek ook meer as bereid is om jy te help indien jy bloedkaarte soek. Daar is by Stamboek. Julle kan maar net skakel en dit kan vir julle aangestuur word. Die kostes verbonde is R730, BTW uitgesluit, vir 'n genomiese toets, en dan wanneer jy bloed instuur, met ander woorde 'n bloedbuisie of 'n bloedkaart, dan is daar 'n ongelukkige addisionele R95 ekstra vir die bloedmonster om geanaliseer te word. So hoe werk die hele proses? U neem die monster op die plaas en dit is baie belangrik dat u moet seker maak, die kostes vir genotipering is relatief hoog en daarom alles begin by die neem van die monster. U moet asseblief seker maak dat die monster van die dier is wat u wel wil genotipeer en dat daar so min as moontlik kontaminasie van daai biologiese monster plaasvind op die plaas. Ons kry baie keer waar monsters geneem word en dit al per ongeluk verkeerde nommer op die koevert geskryf word en of dat monsters omgeruil word. So dit is belangrik om 'n goeie kwaliteitsbeheer te hê wanneer monsters geneem word.
Die monsters word na Stamboek gestuur. By Stamboek verifieer ons die dier se inligting en ons lees dit dan ook in op ons genomiese naspeurstelsel binne in Stamboek, sodat ons presies weet waar elke sampel is en waar hy in die proses is van analisering. Ons stuur dit dan deur na 'n laboratorium toe, waar daar dan DNA geëkstraheer word en die genotipering fisies plaasvind. Die data wat uit die genotipering kom, wat Bernice vroeër vir ons gewys het, daai resultate word vanaf die laboratorium na Stamboek gestuur en dit is die data in sy rou formaat. En by Stamboek doen ons dan die verwerkings van daai rou genotiperings en van daar af publiseer ons dan die enkel geen eienskappe waarvan Jason na verwys het. Daai genomiese inligting gaan dan in die blab in en ons beraam dan genomies verrykte teelwaardes wat dan gepubliseer word in die genomiese profiele op Logics en op sasmallstock.com word dit dan ook daarso gepubliseer. Hoe lank vat dit? Ongeveer 6 weke. Jy het gehoor dat Greta genoem het dat ons bietjie 'n uitdaging gehad het rondom die bloedmonsters wat ons in die projek weggestuur het. Die rede daarvoor was dat die laboratorium het gesukkel om die bloed DNA te ekstraheer uit die bloed uit. En dit het 'n paar maande ons teruggesit in die omkeertyd van die projek, maar dit is hopelik nou uitgesorteer en hopelik behoort ons binne in die volgende maand of so die inligting te begin terugkry en dan is die pyplyne ook beter uiteengesit vir 'n volhoubare diens in die toekoms. Weefsel was nog nooit 'n probleem nie. Die weefselsampels het gewoonlik vinnig deurgegaan. Dis net waar ons bloed of bloedkaarte gebruik het, waar die omkeertyd belanger as die 6 weke was, maar dit is omtrent die omkeertyd. Ja, ek dink dit is al wat ek het. Dankie dat ek ook iets kon sê. Goed, baie dankie Bobby. Ja, dit is nou ons tegniese komitee se inisiatief gewees om hierdie praatjie te hou en so aan. Ek wil net vir julle almal vir Stamboek en al die sprekers baie dankie sê vir julle goeie voorbereiding. En elke keer wat hy die ding kyk, dan voel ek dan leer hy iets. En dit is nie meer so onbekend soos aan die begin. So baie dankie vir julle bydrae hierso. En ek glo net dat dit is maar die toekoms, die genomika, en ek voel net ons as marine teelers moet dit ondersteun en dit dryf dat ons as ons dat ons vinniger ons teeldoelwitte kan bereik. En almal se teeldoelwitte is nie dieselfde nie. Maar met genomika glo ek dat jy vinniger jou teeldoelwit kan uitkom om dit te gebruik. Dankie Ras. Bernice het gesê ek moet 'n vraag plant, daai een oor die fenotipes, dat jy moet bly meet. Bernice, jy het dit daarom in jou praatjie gesê. Ek dink daar's jy weet, dit is miskien nou nie onder die merino teelers nie, maar daar's so gedagte partykeer by ons dat genomika vervang meting, en ek dink Bernice het nou baie duidelik gewys en ek dink selfs Greta se daai tabelle wat Greta gewys het, wys ook baie duidelik dat Greta selfs in die geval waar 'n ram nie gegenotipeer is nie, kan die feit dat daar anders met die enkelstap wat ons gebruik, kan dit rangordes verander of nageslag wat moontlik vir 'n ram oorweeg kan word, kan verander op grond van die genotipes wat wel deel van die kudde uitmaak. Goed, as daar nog iemand is wat iets wil sê nie, dan sê ek vir elkeen baie dankie vir julle tyd en goed gaan en sterkte met die bloedtrek.